2 Konings 20 vers 1. Hiskia. In die dae het Hiskia dodelik siek geword. En Jesaja, die seun van Amos, die profeet, het by hom gekom en vir hom gesê: "So spreek Jawe," hier is die woorde. Vader het besluit: "Gee bevel aan jou huis, want jy sal sterwe en nie lewe nie." Toe draai hy sy gesig na die muur en hy het gebid tot Jawe en gesê: "Ag Jawe, dink tog daaraan dat ek voor u aangesig in trou en met 'n volkome hart gewandel het en gedoen het wat goed is in u oë." En Hiskia het bitterlik geween. En Jesaja het die middelste voorhof nog nie uitgegaan nie, of die woord van Jawe het tot hom gekom en gesê: "Draai om en sê vir Hiskia," hier is weer woorde. Vader Jawe het gepraat, hy het gesê: "Gee bevel jou huis, want jy gaan sterwe." En Hiskia het gesê: "Dink tog daaraan dat ek voor u aangesig in trou en met volkome hart gewandel het en gedoen het wat goed is in u oë." En toe praat Vader Jawe en hy sê vir Jesaja: Draai om en sê vir Hiskia, die vors van my volk, so spreek Jawe, hier is nog woorde, die God van jou vader Dawid. Ek het jou gebed gehoor, ek het jou trane gesien. Kyk, ek sal jou gesond maak. Op die derde dag sal jy opgaan uit die huis van Jawe en ek sal 15 jaar by jou dae byvoeg en jou en hierdie stad uit die hand van die koning van Assirië red en ook hierdie stad beskud ter wille van my knegt Dawid. Hoe mooi is dit? So wat het hier gebeur? Kyk weer in jou geestesoog na wat het hier gebeur. Nou Hiskia was 'n baie goeie koning. Hy het baie op Vader vertrou. Alles gedoen wat reg is soos sy vader Dawid. En Vader sê, is tyd om te sterf. Maar dis omtrent op die hoogtepunt van Hiskia se koninkryk. En Vader het besluit, hy gaan sterf. Maar hy smeek van nog tyd. Ag Jawe, dink tog daaraan dat hy voor die aangesig in trou en met 'n volkome hart gewandel het en gedoen het wat goed is in die oë. En Hiskia het bitterlik geween. En dis vrymoedigheid. Het ons vrymoedigheid. Nou hierdie het sy situasie verander. Hy het nie gesterf. Vader het gesê hy gaan sterf. En hy bid hierdie kort gebed, maar absoluut uit sy hart. En die profeet was nog in die paleis. En Vader sê, draai om, gaan sê vir hom, ek gee vir jou 15 jaar. Kan ons gebed Vader beïnvloed? En dit kan.